Okay, ek het dit nou nie gekry, so kruis toe my trein nou van die pad af stop voor my dood nie. Ons kom nou Yorkstraat op, hy het nou hier voor my ingeswaai. Ons gaan nou sien wat hier aangaan. Ek maak hier 'n video want hulle res my al die heel tyd van gister af. Stef het my nou geklap het deur in gesig toe ek nader kom. So onverwagse klap. Gaan nou daarmee deel. Kyk hoe draai vir Brandon van die pad af ry. Kyk op. Ek het dit alles op video. Ek het hierdie alles op video. Ek het dit alles. Ek het dit ook op video. Op kamera. Ek het dit op video. Ek het al gesê ek moet 'n video maak. Stef het my mos nou geklap op daaroor. Op video, ja. Nou bel hulle die polisie. Het jy jou video aangesit? Ja, ek het op kamera. Hoe hy voor jou gebreek het? Ja. Ja, hy het voor my ingery. Dis mooi. Hout net dan. Ek pos net. Kameras van julle alsy so jag hier my vas. Hy gee petrol toe ek aan die linkerkant se baan gaan. Want weet jy moet dink jy man, jy kan sê wat jy wil. Jy sien hom in en slaai. Jy het nie. Jy het nie. Jy gaan kap. Jy gaan nou my bakkie betaal sonder as jy aansien wat jy nie het nie. Ons gaan sien. Hierdie wat gefloop is met jy. Die man het my gesê jy het die lysies op die fabriek kom moet op jag. Stomme foto's gevat het van jou pot. Wat jy maar goed is jy opvat. Wat weet jy genoeg het? Helpers op pie. Waar? Dromme op. Is dromme. Nee, wat jy kan nie weet nie. As ons nou hy loetjie toe ook. Jy weet nou gaan dit nie meer my aan met hulle my gat op vas hou nie. Ag, ek kan net jy verseker nou daar. Ons bakkie hier se veel skade nie. Kom man. Dit is die lekkerste van die hele dag.